Hier is 3 goed wat jy nie geweet het van Eskom. Jy betaal 27% meer vir krag omdat Eskom duurder steenkool moet aankoop as gevolg van swart ekonomiese bemagtiging. As dit nie was vir Soweto se kragskuld wat afgeskryf is nie, sou die jaarlikse kragverhoging slegs 7% wees. As gewone Suid-Afrikaners wat al eie krag opwerk, onmiddellik toegelaat sou word om daardie ekstra krag terug in die kragnetwerk in te stoot, sou beerkrag binne maande verdwyn en die prys van krag aansienlik daal. Wat is die oplossing? 'N kragrevolusie met net een doel: minder staat, meer privaat.